Dag sê boere, navorsing en ontwikkeling is absoluut onontbeerlik in 'n produk wat ontwikkel moet word. Saam met my Dr. Otto Koekemoer. Otto, jy staan hier aan die hoof saam met 'n span. Vertel ons bietjie van navorsing. Dok Fafa, ons navorsing begin gewoonlik by 'n probleem in die veld uit, van boere af, van veeartse af wat na ons toe kom. Ek het 'n goeie span navorsers hierso wat kan kyk na die probleem, organismes kan identifiseer wat siektes veroorsaak, karakteriseer, sien of dit vreemde nuwe stamme is van patogene wat uitbreek, is dit probleme met ouer bekende siektes. Hulle gaan dan afleidings maak uit hulle data wat hulle kry en dan kan ons besluit wat die pad van daar af is. Gaan ons 'n nuwe enstof maak? Is daar enstowwe beskikbaar wat ons kan verbeter? As ons dit kan verbeter, hoe gaan ons dit doen? Wat is al die prosesse wat gevolg moet word om dan op die einde by 'n goeie produk uit te kom? Hierdie ketting tot jy by die produk uitkom. Die skakels, waar begin jy en dan wat is die volgende stap? So as ons die probleem identifiseer het uit die veld, dan gaan hierdie mense 'n besluit maak oor hoe hulle die dier gaan beskerm deur van sy natuurlike immuniteit gebruik te maak. So hulle gaan 'n teiken identifiseer vir die immuunstelsel. Hulle gaan besluit hoe hulle daai teiken aan die dier gaan voorstel. Watter formulering gaan hulle dit met 'n enstof doen wat net een enstof in het? Gaan hulle 'n klomp enstowwe kombineer? Hoe hulle dit gaan maak, en as hulle dan by 'n prototipe enstof uitkom, sal hulle na die volgende stap toe gaan wat die kliniese proewe is. En die kliniese proewe is waar jy die ja of nee antwoord gaan kry. Gaan ons verder met hierdie enstof of gaan ons weer teruggaan, weer ontwerp, weer 'n bietjie verander en weer toets? So julle toets dit op die teikendiere ook, soos effektiwiteit, en dan moet dit veilig wees. Dis die twee belangrike aspekte. En dan is daar nog jou of daar residue dalk is, goed wat in die liggaam agterbly. Ja. Hoe lank vat dit as jy hierdie ingedien het vir die registrateur? Al die aannames en beweringe wat ons maak, moet ons met data bewys. Dan gaan ons 'n dossier saamstel met al hierdie inligting by, al die bewyse. Dan is dit so, ja, dis 'n paar jaar. Hulle gaan dit dan evalueer. Hulle sal terugkom na ons toe met vrae dat ons dan kan of nog proewe doen of beantwoord. En ja, alles en alles tussen so 5 tot 7 jaar, hang af waar ons in die proses inval. Julle doen 'n groot werk. Boere, weet net dat hierdie mense in hierdie gebou Design Biologics alles doen vir die boere sodat daar meer geld in ons sakke kan kom. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.